Wat is vandag se goeie nuus oor jou? Ek hou daarvan om vir mense te vra as hulle verhoudingsberading kom, waarvan hou jy in die ander persoon? Toe ek die eerste keer 'n huweliksverrykingsseminar bygewoon het om agter te kom hoe kan 'n mens dit aanbied, was dit destyds die inding om 'n huwelikskamp of 'n verhoudingskamp vir elkeen kans te gee om 'n lys te maak van die dinge wat jou alles irriteer van jou lewensmaat of jou liefdesmaat. Wat is fout met die persoon? Wat is fout met die hele gedrag daarin? En dit word dalk vandag nog deur party fasiliteerders genoem. Dan noem hulle dit nogal 'n verrykingskamp. En dit het my nog altyd gepla. Ek het eerder gevoel dis 'n vernederingskamp. Niemand wil verneder word nie. Ja, elkeen van ons het iets waaraan ons kan werk en moet bly werk. Maar daar's maniere om deur die goed te werk wat hinder en dan juis op so 'n manier dat 'n mens mekaar kan opbou sodat daar 'n brug gebou kan word, ook ander kan dit wat op die oomblik mag pla. Toe Paulus vir die gemeente in Rome skryf, laat weet hy in Romeine 1 vers 8: Allereerst dank ek God, my God, deur Jesus Christus oor julle almal, want in die hele wêreld praat die mense oor julle geloof. Nou dis mos uiters goeie nuus. Hy begin met wat is belangrik oor hulle, oor die goeie nuus van hulle. Maar hierdie nuus gaan verder, want as mense praat oor jou geloof, dan is dit 'n teken dat jy aan Jesus Christus die eer in jou lewe gee. En as jy op so 'n manier in Jesus glo dat dit ander mense se bewondering wek, dan raak jy 'n lewende uitnodiging vir ander om ook 'n disipel van Jesus te wees en te word. So as jy dink oor die goeie nuus oor jouself vandag, vra jouself: sal mense vandag oor my geloof in Jesus kan praat? Leef geïnspireerd.